spreek heer spreek heer want ons u die dienaars wil graag luister amen goeiemôre goeiemôre gemeenskap van gelowiges ja dis 23 junie vrydagoggend die skole sluit ek dink die kinders is opgewonde die onderwysers is opgewonde ek weet en ek voel die ouers nie maar mag dit 'n besonderse geseënde vakansie vir elkeen van julle wees mag die heilige gees julle seën met entoesiasme mag die heilige gees julle dammetjies vol maak vol energie vol nuwe moed en hoop Elbo alles mag julle stil word by die voete van die Here en mag ons ook die vakansie die bediening van versoening leef. En daarom sluit ons vanoggend af op hierdie Vrydagoggend met die bediening van versoening wat aan ons opgedra is deur God 2 Korintiërs 5 vers 13. En ek deel met julle 'n stuk wat wat al geskryf is in die leesrooster in 2013. In 'n land waar gelowiges uitmekaar geskeer is, as as Paulus hier skryf in 2 Korintiërs 5 Ek Paulus se boodskap verrykende betekenis en implikasies. En ons moet ons self afvra, hoe lyk like 'n gemeenskap wat in Christus versoen is? Want versoening het verrykende implikasies. Dit is vol uitdagings, ja, dis vol struikelblokke, maar dit behoort verrykende nuwe geleenthede en ervarings mee te bring. En 'n nuwe bevryde gemeenskap, 'n nuwe mensheid in Christus wat met 'n nuwe blik, met die oë van Jesus na ander mense kyk. En is dit nie ons hierdie week begin dit nie? Ons gesê, Here help ons dat ons met U oë na ander mense kyk. En dis waar ons moet begin. Want geliefde van God, ons as lidmate kan nie geloofwaardig die boodskap van verzoening uitdra indien die kerk self onversoend leef nie. Ja, ons kan allerlei soorte mooi slagspreuke uitdink en probeer om die kerk en ons gemeente te bemark. Ons kan mooi bordere en brosjures produseer. Ja, en dis alles mooi, maar dit sal alles niks help as ons nie self die produk is wat bemarkbaar is nie. Ek en jy is die produk wat bemarkbaar is vir verzoening vir die kerk van Jesus. En dit is sigbaar moet wees in ons lewe as gemeente dat Jesus 'n verskil in ons maak en hy doen. Jesus maak 'n verskil in ons lewe. En terwyl kerke verdeel is, kan ons die mooiste storie opmaak, maar die produk is ongeloofwaardig, skryf Julian Miller. So mag ons die produk wees wat bemerkbaar is vir versoening wat mense in Jesus se naam by mekaar kom. En ja, ons het vir mekaar gesê versoening kan 'n mens 'n dierprys kos. Dit beteken baie keer dat jy jou trots moet sluk. Jou trots moet sluk en die minste moet wees. Dit beteken jy moet jou aanspraak dat jy reg is, moet prys gee. Dikwels moet mense jou reg om die slagoffer van ander se gekonkel te wees prys gee. Jy moet vrede maak en versoen. Want die versoening geskied in Jesus se naam. Hy het die prys vir ons almal se sonde betaal. En om Christus ontwil, versoen en vergewe ons. Ons om Christus ontwil vat ons hande en leef ons die evangelie saam uit. En mag verzoening ook spesifiek met ander gemeenskappe gesoek word en gebeur, mag ons as gelowiges uitreik na mekaar, mekaar leer ken, misverstande uit die weg ruim, mekaar se so bona fides leer aanvaar en saam soek na die praktiese doen van Christus se verzoening. En mag ons so prakties die bediening van verzoening gaan uitleef. Amen. Jy word uitgenooi geliefde van God na Sondag se diens. Mag ons saam wees in die tenwoordigheid van die Here. Wat 'n voordeel. Mag ons saam God se naam groot maak. Jy is welkom. Mag jy hierdie vakansie geniet. Elke kind, elke onderwyser, ouers, almal geniet die vakansie. Ons sien mekaar weer Sondag en dan kyk ons verder hande, verder in Handelinge 16. Wat beteken dit prakties ook om die bediening van verzoening uit te leef? Ons sien mekaar Sondag. Mag jy 'n heerlike geseënde dag hê. Totsiens. Amen.